Nog een week is voorbij en dit is so waar weer tyd om saam met ons Ritme familie ritme te hou vanavond hierso, sommer op Facebook en op YouTube. Elkeen van julle is ongelooflik welkom en dit is vir ons altyd lekker om saam met julle te kuier. Ek dink meeste van die skole, die publieke skole het nou vakantie en ek wil sommer net sê vir almal wat bietjie op vakantie gaan, ek hoop julle rus lekker en dat hierdie vinnige breek sommer net weer nuwe energie by julle sal wakker maak en reg sal wees vir 'n nuwe kwartaal. Maar al is het vakantie, ons kuier nog steeds saam hier by Ritme. Vanaand praat Stefan met ons by Ritme en hy praat vanaand oor Jesus gee nie net 'n kans nie, hy word die kans. Ek is opgewonde om te hoor, Stefan, wat jy te sê het. Ek gee oor aan jou. Welkom by Ritme. Dit is al deel van ons almal se DNS, hoop ek. Ten minste van Johan en myne en Berdien en die hele span. Ons kan nie wag dat Ritme elke keer aanbreek, elke week nie. Wat 'n voorreg om met die Here se woord besig te wees. Mag dit vanaand vars, eie tyds, maar skrifgetrou wees. Mag die Here verheerlik word. Ek gee jou nog 'n kans. Jy het dit al gebruik. Nie waar nie? Jy het al. Want as jy ouer is, dan moes jy dit al vir jou kinders gesê het, of jy moes dit al gedink het, of as jy 'n onderwyser is, of as jy op een of ander manier 'n baas by jou werk is, ek gee jou nog een kans. Want gewoonlik volg dit nadat jy gehoor het, ek is verskriklik jammer, ek sal nooit weer nie. Pa het gesê ek moet 11:00 in die huis wees, ek weet dis nou die derde keer dat ek 12:00 inkom, maar ek beloof ek sal nooit weer nie. En dan soos wat altyd maar met my gebeur het, as my kinders dit gedoen het, dan smelt my hart soos chocolates in die kar se venster. En dan sê ek, ek gee jou nog een kans. Eintlik het ons al so 'n uitdrukking, 'n tweede kans. En ons identifiseer en assosieer dit met die Here. Jy weet die Here het vir my 'n tweede kans gegee. Of hy het vir my 'n nuwe kans gegee. Maar eintlik gee die Here nie tweede kansse nie. Hy gee kans op kans op kans. Wel vir 'n lang tyd het hy dit gedoen ten minste. In die Ou Testament is dit wat God die heeltyd doen. Ek onthou daai woorde daarin is dit in Genesis 2 vers 17 waar die Here vir die eerste mens, vir Adam sê, as jy van daai boom van die lewe eet, gaan jy definitief en beslis en verseker sterf. En wat doen Adam en Eva daar in Genesis 3? Hulle gaan knibbel aan daai boom. En dan gaan hulle nie dood nie. Hoekom nie? Want God se eerste kans is gegee. Skaars het hulle hierdie sonde gedoen wat 'n doodsonde is, of God vee die doodstreepie uit. Ek gee jou nog 'n kans. En uiteindelik word dit die verhaal van die hele Ou Testament. Nog 'n kans en nog 'n kans en nog 'n kans. Here, ons sal nooit weer droog maak nie. Ek gee hulle nog een kans. Famous last words. Die ouens maak weer droog. Israel is jammer. God sê ek gee vir julle nog een kans. Hulle sê Here, ons sal Janis Kupela, ons sal die woord hou. Ons sal nooit weer droog maak nie. Maak hulle droog, dan gee God vir hulle nog een kans. Klink dit bekend? Dink dit so bietjie soos die storie van jou en my lewe? Nog 'n kans. Ons is maar lewenslange bedelaars vir nuwe kansse by die Here. Nog kansse. 'n Oorbegin en 'n voorbegin. Here, gee my nog 'n kans. Ek sê vir U, ek sal nooit weer lelik praat, lelike dinge dink, lelike dinge doen nie. As U my net nog hierdie keer sal vergewe. En voor U jouself kry, het jy maar nog 'n keer droog gemaak. Ons is maar so in Petrus se liga, wat twee keer daarin, waar sit Matteus 26 vir Jesus sê, al verkoop almal u uit. Petrus, ek is die rots, ek sal u nooit in die steek laat nie. En soos wat die Hollander sê, famous last words, dan verloon Petrus vir Jesus. En die res is goor geskiedenis. Maar hoe maak God? Want jy het gehoor, ek het nou gesê, dit was ten minste 'n deel van hoe God gehandel het, laat hy vir mense kansse gegee het en kansse gegee het. Wel op 'n dag moet 'n mens leer. En hoeveel te meer het God dit ook nie geweet nie.
as jy werk op hierdie nog 'n kans, mense gaan dit net nooit reg kry nie. En toe maak God 'n nuwe skuif, 'n sleutel nuwe skuif. Hy begin 'n nuwe pad. En die skuif is, God gee nie meer kansen nie, hy word die nuwe kans. Jesus word die nuwe kans. Maar laat ek vir jou die story vertel waar Jesus dit vertel, of dit minstens saam met jou lees. Een van my oeberginsling tekste in die Bybel, Lukas 13 vers 6. Daarna het hy, dit is Jesus, hierdie gelykenis vertel. Een man het 'n vyeboom gehad, wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daarin kom soek, maar niks kry nie, sê hy vir die tuinier, kyk, dit is nou 3 jaar dat ek in hierdie vyeboom vrugte kom soek, en ek kry niks, kap hom uit. Maar die tuinier antwoord, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan, ek sal die grond rondom hom omspit en bemes. Miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra, maar so nie kan hy hom uitkap. Och, hierdie is 'n aangrypende teks. Hierdie teks gee my koue rillings van opgewondenheid. Dis een van die mooiste verhale op God se nuwe strategie deur Jesus. Jesus vertel 'n verhaal. Ons ken dit as gelykenisse. Ek noem dit sy God stories, sy God verhale, waar hy die venster op God oopmaak, die gordyn ooptrek. En dit speel af pas nadat daar 2 episodes gebeur het in die eerste paar verse van Lukas 13. 'N toring het in Jerusalem omgeval, 'n klomp mense is dood, en Pontius Pilatus, die goewerneur, het 'n klomp mense vermoor terwyl hulle aanbid het. En nou lei ons tussen die lyne af dat die mense vir Jesus sê, ach, maar nou ja, dit was die grootste sondaars, hulle het dit seker maar verdien, die wiel sal draai, en toe het dit nou gedraai, en toe was hierdie ons nou onder die loopvlak, en nou is hulle dood. En nou sê Jesus, julle dink so verkeerd oor God, kom ek vertel vir julle 'n God verhaal. Want julle dink God gee maar nou net kansen, en nou die kansen opgeraak, en nou is die ouens dood, kom ek vertel julle 'n story. Eendag was daar 'n wingerd. Nou, wat maak jy as jy 'n story baie goed ken? Sê nou maar, ek weet ek mag dit nie sê nie, maar in ons huis is my vrou gaande oor The Sound of Music. Daar was 'n tyd dat ons het baie gereeld weer moes kyk. En soos ek altyd sê, as daai tannie sing The Hills Are Alive, nee papie, hulle is nie alive nie, hulle is mors dood. Ek kan die woorde al vooruit sê. Ek onthou my kinderdae, my kinders se kinders, jong klein dae, het ons 'n paar flieksvulle gehad wat hulle kon die woorde al saam met my sê. So goed het ons dit geken. So as jy nou 'n storie ken, dan skakel jy 'n bietjie af. So toe Jesus begin en sê, eendag was daar 'n wingerd, toe sê hulle, ken hy story, ken die plot, en die grootste wingerd story, sekerlik in die Ou Testament, daar is baie, maar as Jesaja 5, almal het dit geken, God het 'n wingerd, en ek lees in Jesaja 5 vers 1, ek lees, ek wil sing oor hom wat ek lief het, ek wil my liefdeslied sing oor sy wingerd. Hy wat ek lief het besit 'n wingerd op 'n vrugbare heuwel, uit die grond omgespit en die klippe verwyder, dit beplant met veredelde wingerdstokke, hy het 'n wagtoring daarin gebou en 'n parskuip uitgekap, hy het verwag dat dit goeie druiwe sou dra, maar toe bring dit vrugte voort wat suur bly. En nou inwoners van Jerusalem en manne van Juda, beslis tog tussen my en die wingerd, sê die Here. Wat kan ek nog vir my wingerd doen wat ek nie reeds gedoen het nie? Wat is dan die rede dat het suur druiwe voortgebring het, terwyl ek het verwag, dat ek verwag het dat het goeie druiwe sou dra? Maak julle nou bekend wat ek met my wingerd gaan doen. Ek gaan die doringheining verwyder en verbrand, sy muur afbreek, sodat die wingerd vertrap word. Ek gaan hom tot niet maak, hy sal nie meer gesnoei of geskoffel word nie, maar ingeneem word deur doringbosse en onkruid. Ek sal die wolke verbied om daarop te reën. Dan vertel die Here verder van sy super teleurstelling met sy wingerd. Kortom, toe die Here Jesus begin en sê, eendag was daar 'n wingerd, toe sê hulle, ken hy story, die story loop soos volg, God het 'n wingerd, die wingerd misluk, die einde. In Engels, God has a vineyard, the vineyard fails, the end.
En Jesus sê, dis my story, bly uit om uit. Dis my story, ek gaan die wingerd story anderster vertel. En daar begin Jesus in Lukas 13, soos wat ons gelees het, en hy sê, eendag was daar een wingerd, waar een vyeboom gestaan het. Hulle sê, nee, nou is jou ons bykie wakkerder. Hulle sê, nee, wacht Jesus, dis nie een vyeboom nie, dis een druivestok. En Jesus sê, dis my story, bly uit om uit. Nou is hulle al so bykie wakkerder, hulle het ken al die story, maar hier kom een eerste klein wending, een vyeboom. En toe het nie daaraan vrugte kon kry nie, het die eienaar gesê, kap dit uit. Hulle sê, ja, ons het dit al baie gehoor. In die Oude Testament het God baie gesê, kap uit die wingerd. Jesaja 5, Jesus, ons ken dit. Het hier nie een beter verhaal nie? En toe sê hy vir die tuinier, vers 6. En hulle sê, stop, jy maak die story alweer verkeerd. Jy het nou vertel van, dat het een vyeboom is, maar dit is eintlik druiwe. En nou kom jy en vertel van een tuinier. Daar is nie een tuinier nie. Jesus sê, daar is. Breaking news, nuusflits, daar is een tuinier in Godse vye wingerd. En jy en ek weet nou al klaar waar toe hierdie story gaan. Ons weet hierdie tuinier is die Here Jesus. En wanneer die Here Jesus in die wingerd instap, verander dinge. Maar kom ons loop die story nie vooruit nie. Toe hy vrugte daarin kon soek, niks gekry het nie, sê hy vir die tuinier, kyk, is nou 3 jaar, dat ek in hierdie vyeboom vrugte soek, en niks kry nie, kap om uit. Hoekom het hy nog die grond verder moeite voortdoen? En dadelijk steek die ouwens land op, en hulle sê by wyse van spreke, Jesus, dis die derde fout wat hy maak, met Israëlse wingerd story. Hy het die druivestok vir 'n vyeboom vervang, hy het die tuinier in die verhaal ingebring, Maar jy sê, daar is net een boom in die wingerd, en ouwens, hier is levensbelangrik, dit het my leven verander. Jy sê, daar is net een boom in die wingerd, wat nie vrugte dra nie, iets verkeerd, is 100% mislukking. Die hele wingerd misluk, altyd in Israel, is die hele wingerd een mislukking. En jy sê, 99% bome dra vrug, regtig? Wat is skokker, wanneer jy Jesus hoor, dan maak hy jou waarheid wakker. Ek weet, baie keer raak die kerk so vervelig, jy vir my vriende het nou die dag vertel, van nou wat sy kerk besoek het, wat nou lanklaas in die kerk was, hy sê, ja, is maar business as usual, selfde ou preke, selfde ou liturgie, toe jy begin preek het, het ek al geweet, waar gaan hierdie preek eindig. Nou, ek sê nie, ons moet elke keer haas uit die hoed uit trek, en ons is nie hier om mense te entertain nie. Ons verkondig die woord van die Here, maar dis die verkondiger van Godse woord se werk om hy tekst te lees, tot daar iets niets uitkom. Nou moet ek jou een Stefan story vertel. So 'n klompie jare gelede het ek een boek geskryf oor genade, en ek sien hom nou hier so in die oorkant, hy staan daar aan die ander kant op my rak. En ek het gedink ek wil een verhaal vertel van Paulus, want Paulus beskryf genade die meeste. Maar die heel tyd het Lukas 13 na my toe teruggekom. En ek het hierdie tekst gelees, ek het op een stadium gedink, ek het dit meer as 200 keer gelees. En ek het vir die Here gesê, Here, Stefan, hoor nie, wat wil u vir my sê? En uiteindelik, na 200-300 lees, het hierdie, dit wat ek nou vir jou gedeel het, het my 1 jaar gevat om by die Here te hoor. Excuse, ek is so 'n bietjie doof, en ek is dankbaar as jy het vinnig hoor. En as ek het vir jou vinnig kan sê, maar ek het hierdie tekst gelees, en gelees, en gelees, en toe gaan daar vir my lig aan. Stefan, gaan kyk hoe het Israel een wingerd verhaal gehad. Kyk, wat een soort bome was daar. Kyk hoeveel bome het misluk, en kyk in Jesus' wingerd hoeveel bome misluk. En toe sê ek, Here, ek begin iets hoor. En hierdie tekst het my laat ontplof, en ek kon nie wag om het by ritme te deel nie. Want hier is die goeie nuus. In die wingerd waar die tuinier is, en jy en ek weet wie is die tuinier, Jesus, is daar net een boom wat nie vrugte dra nie. Ach, as ek dit geweet het jare terug, want ek het maar groot geword in die kerk, en ouer geword in die kerk, dat het altyd een elendige besigheid is. Daar is altyd te min jong mense, te min ou mense, te min mense by die bidure, te min mense wat geld gee, te min mense wat erediensten bywoon, te min herlewing, te min van alles. Daar is altyd te min, en is altyd te dood. En as op te min mense wat geestelik groei,
Maar Jesus kies om te verskil. En dis nie my skuld, die kerk het nie hoor nie. En al moet ek 'n jaar lank 'n teks lees, maar toe ek het snap, toe kom ek achter waar Jesus werk, is die wingerd 99% in vrug. En een boom dra nie vrug nie. O, Jesus werk graag in die 99-1 beginsel. Onthou jy? Onthou jy Matteus 18 of Lukas 15, waar hy die verhaal vertel van die skape? Hoeveel skape raak weg? Waar Jesus werk? 1. Lyk vir my die kerk werk in die dooie kerk raak 99 weg en 1 moet al 99 loop soek. So kom het so gesukkel gaan, want die dominees lyk vir my deesdae die skaapsoeker en die brandsiek inspekteur en alles. Maar waar Jesus werk, deur sy gees werk, is daar net een skaap wat wegraak. So goed doen Jesus sy werk en dan vat hy die pad en hy kry vir jou. Ek sê altyd, as Jesus jou soek, kry hy vir jou. Dan draai daai skaap terug. Jy ken nou mos daai Matteus 18, Lukas 15 gelykenis. En nou in Jesus se wingerd, hoeveel bome dra nie vrug nie? 1. En as dit jou nie jou hart laat klop van hierdie nuwe Here wat ons ken nie, wat wonderwerke doen, wat besig is om 'n nuwe ding te doen. En ek wonder, hoekom is ons altyd so besig in die kerk om altyd te kla oor hoe dood dit is? Miskien omdat ons nie Jesus reg hoor nie en omdat ons nie in sy wingerd is nie. En miskien is dit nou maar so dat dit ongelukkig so is dat jy en ek daardie eenhou vrugtelose vye boompie is. Maar hou die goeie nuus. Hou die goeie nuus. Onthou jy hoe ons begin het? Ons het vir mekaar gesê dit gaan oor kansse. Ek gee jou nog 'n kans. En so het God in die Ou Testament gemaak. Kansse gegee en kansse gegee. En toe besef God dit werk nie. En hy maak 'n nuwe plan en dis die Nuwe Testament. God begin 'n nuwe strategie. Ons sê dit te min vir mekaar dat daar tussen die Ou en die Nuwe Testament iets dramaties gebeur het. Ten minste het God opgehou om kansse te gee. Jesus word die kans. Hy word die kans. Kom ek wys vir jou in die teks. Wanneer die tuinier die boom, wanneer die eienaar sê kap uit die boom, dan doen die tuinier 2 dinge. Hy sê, meneer, spaar hom nog hierdie jaar. Geef hom nog 'n kans. Ten minste begin Jesus daar by 'n tweede kans, 'n 100ste kans. 'n 10.000ste kans. Spaar die boom, hierdie een boom onder my sorg wat nie vrug dra nie, nog een seisoen. Hierdie gaan 'n seisoen wees waar dit seën reën, waar die hemele oop is, waar ek my energie, die hemelse fokus gaan trek op my vrugtelose vye boom. Hou hierdie spasie dop, meneer die eienaar. So hier is die eerste ding wat ek oor genade geleer het. Dit is ten minste 'n seisoen van uitstel met die oog op 'n ewigheid van afstel. Wanneer Jesus die byl teen die boom, onthou jy dis mos nou Johannes die Doper wat so begin preek in Matteus 4, die byl is teen die boom. Jesus sê stop, stop, stop. Meneer die eienaar, spaar daai boom nog 1 jaar. Die tuinier is op die toneel. Jesus is in die huis, hy's in die wingerd. Die Gees is met sy nuwe werk besig. Hou die byl. Genade is nie net 'n kans nie. Dit is ten minste dit. Maar God doen baie meer. Hy gee 'n jaar van uitstel, maar hoor dan, ek sal die grond rondom hom omspit en bemes. Jesus sê ek vat die kans. Ek sit my naam, my integriteit op die spel. Ek sal sorg vir die vrugte. Ek word die kans in die boom se plek. Boom gaan nie groei nie, boom gaan nie vrugte dra nie, boom gaan maar net sê nog 'n kans, nog 'n kans, nog 'n kans, ekskuus, ek sal nie weer nie, nog 'n kans. Maar ek gaan die kans waag, ek gaan die kans word, ek gaan die lewende water rondom die boom gooi, ek gaan die vrugte laat gebeur, ek gaan die grond omspit en dit bemes, die tuinier vat al die risiko, die tuinier uit die hemel sit sy naam op die spel. Mens noem dit die kruis van Jesus. Mens noem dit die Heilige Gees se werk. God waarborg vrug waar hy werk. Oog, ons het so klein idee van God. En ons het so groot idee van ons eie mislukkings. En dat ons nooit iets kan doen nie. En nooit vrug kan dra nie. En nooit daai vrug van Galasiërs 5 kan oplewer nie. Waaroor Johan ook nou die aand gepraat het.
aan waar Jezus werk, reën dit seën. En hier is die geheim, hier is die geheim. Jy en ek hoef niks te doen nie. Hoor net gauw weer, jy en ek hoef niks te doen nie. Genade beteken, daar sit hy neer. Daar sit hy neer wie sy suksesratio al reeds op 99% staan. Nou is daar een boom in die tuin en is dalk ek. En hy het 'n jaar van uitstel beding en dis hoekom ek en jy vanaand hierdie boodskap hoor. Van die eienaar van die wingerd en die tuinier wil hê ons moet hoor dat hulle 'n nuwe versuur op ons ingestel het, 'n vrugdra seisoen vir ons bemiddel het. En Jesus vat die kans, hy word die kans. Hy gaan die hemelse water laat loop, hy gaan hemelse bemesting gooi. Hy gaan sorg vir die vrug van die Gees. Nou die aand Johan oor vriendelikheid gepraat het, daai vrug van vriendelikheid en sagtheid en goedhartigheid en nederigheid, dis waarmee Jesus besig is. 2 Korinte 3:18, hy gaan ons verander van heerlikheid na heerlikheid. Efesiërs 2:10, hy gaan sorg dat ons die goeie werke doen waarvoor ons bestem is. O Jesus is besig met 'n vrugvorming en vrugdra aksie in ons lewe. Daarom is ek en jy nog hier. Nee, ons is nie hier om ons nog iets vir die Here moet doen nie. Ons is hier om ons nog vrugte moet dra vir die Here. Aster was ons by hom. En daarom is daar 'n seisoen van uitstel en 'n ewigheid van afstel. Jesus word die kans. En jy en ek moet niks doen nie, het jy gehoor. Ja, niks doen nie. Dit klink om lekker, dit is. Nee, hier is die geheim. Wees in die wingerd. Dis al. Wees in die wingerd. Vind uit waar's die wingerd en wees daar en daar sal die Here met jou besig wees. Jy is nou by die wingerd, hier waar sy woord is. Ek het al agtergekom daar waar die Here se woord is, daar's die wingerd. Wees waar die wingerd is. Doen daar wat Petrus sê in 1 Petrus hoofstuk 2, daar by vers 4. Kom ek lees dit gou vir ons. 1 Petrus 2. Hy sê in vers 2: Soos pasgebore babietjies smag na melk, moet julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur die saligheid kan kry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Daar waar die Here is, daar gebeur groei. Ek sê altyd, ek kan myself nie forceer om geestelik te groei nie. Ek kom my kinders ook nie forceer nie. Het jy dalk jou kinders forceer? Ek meen, ons het nie vir hulle gesê, Jesus streepie getrek teen die muur en jy sorg dat jy die volgende 3 jaar, volgende 6 maande 4 cm groei of daar is moeilikheid in hierdie huis nie. Maar ons het geweet wat het ons kinders nodig, nie waar nie. Geestelike melk, wees daar waar die Here se woord is, lees die woord, bid dag en nag. Vind tyd waar Jesus en wees daar. Vind tyd waar is geestelike mense wat jou opbou en wees daar. Moet dit nie afskeep nie. Wees daar waar Jesus is. Moenie doen wat Thomas gedoen het nie. Hy het nie vrug gedra nie, omdat daar die eerste aand toe Jesus opdaag, toe Thomas afwesig. Onthou jy? Johannes 20 vanaf vers 19 tot 24. Toe Jesus die spykermerke in sy hande wys en op sy disippels blaas, is Thomas nie daar nie. Dis kom sy hart so koud was vir nog 'n week. Toe sê hy, ek sal nie glo nie. Wees in die wingerd. Daar is die tuinier aan die werk. Daar reën dit seën. Daar is die Here Jesus. God het 'n wonderlike pad begin in die Ou Testament. Adam en Eva gee hulle nog 'n kans. Toe word dit 'n tweede kans en 'n derde kans en 'n 100ste kans. Israel het gefloreer op kanse. En dan straf die Here, dan gee hulle maar nog 'n kans en op 'n dag het God gesê, my seun gaan die kans maak. Hy gaan 'n nuwe wingerd begin. Hy gaan die druiwestok vervang met 'n vyeboom. En waar my kind werk, gaan hy 100% vrug wees, want dis waantoe hy op pad is. 99 na 100. En jy en ek wat nie vrug dra nie, die rede hoekom ons hierdie woord hoor is sodat daar vrug sal vorm. Nou sluit ek af. Maar nou gaan jy dalk sê, Stefan, maar daar's nie eintlik baie vrug in my lewe nie. Martin Luther het my 'n groot geheim geleer. Ek onthou as 'n jong ouetjie het ek geleer hy het gesê hoe sondig ek is, hoe heiliger is ek. En eintlik hoe heiliger ek word, hoe sondiger word ek. Hy het eintlik gesê in Latyn simul justus et peccator, maar ek gaan nou nie oor sy Latyn daai lang verduidelikings daarvan nie. Maar ek het vir myself gaan uitreken wat Luther bedoel.
het gesê eintlik hoe nader jy aan die Here kom, hoe meer raak jy bewus van jou eie sondes. Kom ek stel het voor, en is net hypothetisch, want ek doe nie sulke dinge nie, maar as jy nou nie op een saterdag laatmiddag in die tuin gewerk het, en jy kom so nader na die huis toe, en jy kyk so na jou hande, dan sê jy, kyk net hoe sit al hierdie grond onder my vingers, en kyk hoe lyk my skoene, ek kan nie so in die huis in gaan nie, maar wanneer word jy bewus van die lig, soos wat jy na ag van die vuilheid, wanneer jy nader kom aan die lig, en dis wat met die Here gebeur, so as jy sê, ek dra nie vrug nie, maar jy is bewus van jou eie gebrokenheid, dis wanneer die Here deur sy gees op jou skyn, en in jou hart skyn, maar nou sê Luther, moet nie na jou eie vuilheid kyk nie, kyk na die Here, en so, weet jy wat moet jy doen? Al wat jy moet doen, wees in die wingerd en kyk tot jy Jesus sien. Dis genoeg. O ja, en los die vrugte van ander mense, hulle sal het agterkom. Ek het al die verhaal vertel, en van die ou wat sy, wat hierdie boom hier by die muur geplant het, en het net nooit vrug gedra nie. En op 'n dag begin hy my boom af te saag, en die buurvrou leen oor, en sy sê, wat doen jy? Hy sê, ek kap 'n boom af wat nie vrugte dra nie. Sy sê, kyk oor die draad, kyk oor die muur, kyk hoe hang die vrugte hier aan my kant. Vrugte is nie vir jouself bedoel nie. Wil jy weet of jy geestelike vrug dra? Vra jou man en jou vrou, vra jou kinders, vra jou werkers, vra jou familie, vra die oukie waar jy altyd petrol in gooi, vra jou huiswerker, die tuinwerker, jou vriende, hulle sal weet, hulle sal weet, hulle sal weet. Ons kan vir mekaar broodjies bak. Neem Marietjie vra of Stefan geestelike vrug dra, en vir ouma Rina wat by ons bly, of ek vrug dra, en vir my vriend Johan Smit, en vir die ouwens by Eekkerk, en die ouwens wat met my te doen het. Maar hier is die goeie nuus. Jesus het my kans geword. Ek hou vas aan hom. Elke keer as ek val, hou ek aan Jesus vas om my nie te maak en terug te bring op sy standaard. Jesus het klaar gesê, Stefan, jy is goed genoeg. Ek is besig om 'n mooi ding in jou lewe te doen, en ook in elkeen wat saam reis vanaand. Ek het die prys betaal. Ek is die tuinier, ek sorg vir vrug, bonusjaar, bonusjaar. Jy en ek, al is ons vrugteloos, Jesus is met ons besig, en ons gaan vrug dra. Wat moet ons doen? Wees in die wingerd, en Jesus sal mooi dinge doen. Kyk uit in hierdie week, vir groe dinge wat die Here met jou gaan doen, want hy het jou gespaar vir hierdie boodskap. God het jou in sy versier. Van nou af gaan elke preek vir jou bedoel wees, elke stukkie wat jy die Bybel uitlees vir jou bedoel wees, nie meer vir jou buurman of iemand anders nie, want God het een droom oor jou lewe, vrug. Efesiërs 2 vers 10, hy het ons geskep om goeie werke vir hom te doen, om vrug te dra. Nou toe, gaan wees in die wingerd, daar waar dit seën reën, daar waar die hemelse tuinier aan die werk is. Here Jesus, doen die groot werke deur ons. Dankie Here dat ons die woord gehoor het. Verander ons deur die werk van die Heilige Gees. Gee dat ons vrugte sal dra wat Jesus sal verheerlik. Amen. En oor na jou toe, Berdien. Baie dankie dat ons saam kon reis. Dankie Stefan vir 'n ongelooflike boodskap vanaand. Sommige net om te weet dat Jesus vir ons die ultimate kans gegee het.